My naam is Wesley Smit en ons is deel van die Johan Klaasen boerderygroep en ons is 'n besproeiingseenheid in die Bothaville distrik. Ons is hoofsaaklik 5 gewasse. Ons het wel 'n 5de in die jaar ingebring. Soja, so wintergewasse is koring en dan aan die canolas en dan in somergewasse is die aartappels, sojas en dan mielies. Die canola besluit was nogal interessant een. Ons het regtig 'n gewas gesoek om nog 'n wintergraan as 'n alternatief te hê en ons het die canolas ondersoek en gesien maar hy bring baie waarde, nie net primêr nie, maar ook sekondêr op jou opvolggewas en jou grondgesondheid bring hy regtig baie waarde toe tot jou plaas en daarvan af het ons net sukses gehad. Ons ondersoek het nog, is ons derde jaar wat geplant het. Ons het 'n bietjie uitdagings op plantdatums en die verfyning van die gewas, maar nee, ek dink die jaar wys vir ons ons het ons kanse goed benut en ek dink hy het regtig 'n plek op 'n wisselgewas in die Vrystaat. Die waterbehoefte van die canolas was eintlik ook een van die besluite omdat hy nie so dors gewas is soos die somergewasse en die huidige wintergewas wat ons nou verbou soos die koring nie. Ja, om hom vergelyk op ons koring is ons tussen 700 en 750 mil op die koring en op die canolas is hy is voldoende tussen 400 en 450 mil water. So jou inset op die water is aansienlik minder. Maklike gewas. Hy sukkel regtig nie by ons nie. Ek het altyd 'n sê ding, alles is moeilik tot dit maklik is. So aanvanklik die uitdagings op hom is planttyd. Omdat hy het 'n vaste blomtydperk en daarvan af is dit ongeag en dit's uit en uit klimaat wat gaan bepaal hoe hy gaan presteer vanaf blom tot peulvol. En dis goed is wat ons nog ondersoek. So die grootste uitdaging was maar wanneer gaan ons hom plant om hom optimaal te kan benut nadat hy geblom is, dat ons sy peulvol op die regte stadiums van die Vrystaatse klimaat te kry, want hy is gevoelig vir vinnige fluktuasies in temperatuur. Alhoewel hy hou van koue aande en warm dae, hou hy nie van vinnige delta T's nie. En dis maar sy uitdaging, maar dis klimaat, geen nou gaan hom voorspel nie. Koue dag soos die, dis nou 'n tipiese Wes-Kaap dag. So vir my geniet canola die dag. As dit een keer in 'n week is of twee keer in 'n week is, ek dink 'n tipiese Suid-Kaapse klimaat of 'n Wes-Kaapse klimaat gaan in elk geval presteer. So dis ten gunste van ons om hom dan nie te hê. As ek 'n Randjie moet aanbeveel vir enige ou, sal ek vir hulle sê, gemaak dalk 'n draai by Randjie, want hulle maak reeds 'n draai by my.